Dag sê julle, my mede-hengelaars. My naam is Rudy van Bakgas Fishing. En dan hierso het ek vir Hallo, hallo, ek is Tinus. Julle kan my TikTok page gaan kyk, Fisherman's Friend. Daar sy lekker. Boys, ons is vandag hierso om vir julle ietsie te wys, né? Nee. Ons het 'n nuwe produk gekry. Dankie baie aan Solomons. Hulle het vir ons hierdie gesponsor. En ja, ek moet sê Triple T Fishing Dips. Hy het homself bewys die naweek, hè. Ja, Hy het homself mooi bewys. Ons het lekker op die kol gegooi. Die gear het sy werk gedoen, die baits het sy werk gedoen. Tinus het 'n lekker baber geklap en hy het hom, ek weet hy het gesê hy het pineapple op sy hoek gehad, 'n pineapple met 'n so 'n bietjie van 'n Wix. 'n Wixie. Ja nee, kyk, 'n Wix, en laat ek julle sê nee, die Wix is asof hy saam met hierdie pineapple moet gaan, nê. Hy ruik asof hulle pineapple gevat het, hom in Wixie lê het en hom gaan juice het. En hy maak ook 'n baie mooi, as julle sy kleur kan sien, hy het so mooi geel kleur aan. So hy maak 'n mooi geel kleur in die water en ek dink dis hoekom jy het daai vis ingetrek met hom, my broer. Ja. Mooi ingetrek. Het hom mooi op die kol gegooi, jy het so 80, 90 gehengel. Ek het nou nie so lekker groot vis soos hy gevang nie. Ek het bietjie dieper gegaan en lyk my die groot vis was nou bietjie weer vlakker gewees, jy weet. Ag, ja. Dis nou maar een ding van die sterk arms. Nee. Jy weet. Vis is oral in die dam. Ja, nee, die vis is oral, die vis is oral. Maar ja, ons het net Triple T Fishing Dips gehengel die naweek. Ons wou maar net kyk wat hy kan doen en hy het ons goed bewys dat jy nodig nie 'n groot name brand om vis te vang nie, boys. Ja, van Solomons toe, vra daarso vir Triple T Fishing Dips. En laat ek julle sê, as ons hierdie pineapple vat en ons sit hom saam met 'n lekker, waar is daai banana? Banana, banana. Lekker, lekker. 'n Pineapple en 'n banana by Bloupan. Dis ons een kombinasie wat ons gebruik. Dan nog 'n kombinasie is die banana, right? Die banana en dan die pineapple dip. So ek gooi gewoonlik my een stok banana en pineapple en my ander stok banana en pineapple. Julle kan sien waar ek hier gaan en dan gaan ons maar so aan soos ons kyk, maar banana en pineapple is jou twee main geure in Bloupan. Ons het lekker gevang die naweek wat verby is. Wel, ek het 'n paar nice foto's, ons het 'n paar nice foto's geneem. Ons het video's verloor, ongelukkig. Bietjie tegniese difficulties, maar ons het foto's. Ons het Dis foto's. belangrik. As hy nie op 'n foto is nie, dan het hy nie gebeur nie. Ja, nee. Jy weet wat hulle sê. Maar ja boys, dit is ons Triple T Fishing Dips. Maak seker julle gaan Solomons toe in Pretoria. Dit is ons go-to shop en gaan kry vir julle van hierdie. Hierdie is ons hele reeks. Hierdie is Triple T Fishing Dips se hele reeks. Maar ek kan julle garandeer die man gaan nog meer bring. Soos hierso het ons 'n lekker strawberry en laat ek jou sê hierdie ouetjie. Jessie, as ek 'n vis was, het ek myself besmeel aan hierdie ene. My lippe afgelek. Ons het 'n peach, hier's 'n bun spice, you name it. Hier's tot 'n tutti frutti, man. Ja, dis ryk vir my tutti. Ja, nee. Maar anyway, as julle gaan kyk, gaan kry vir julle hierdie hele reeks. Dit lekker. Ons check julle, ons wys julle die video's, ons wys julle die foto's wat ons geneem het. Ek het 'n lekker gooi video in. Daai was nogals nice. Maar ja, lekker julle. Sien julle volgende naweek.